Kom kyk Sondag om 5:00 na Revue 2016, 'n opwindende revuekompetisie vir laer en hoërskole. Hierdie Sondag spook Hoërskole Hans Moore en Jeugland sake uit by Carnival City se Blikdop Arena. Ek kon elke woord hoor wat julle sing wat baie belangrik is. Revue 2016 word met trots geborg deur Meatworld. Moenie Revue 2016 misloop nie. Elke Sondagmiddag om 5:00.